Ja, volgende hier op IJzerfontein. Hier is die 22ste boot wat nou uitgaan. Sterkte manne! Ja, bietjie minder boot as gister. Nou ja, as jy van ons inlichting hou hier van IJzerfontein, subscribe gerus op my YouTube channel, en as jy dit like en jy druk die knoppie, die klokkie, dan kan jy gereeld video's kry of inlichting kry van IJzerfontein.